attention, please. Welkom by Woes. Dis altyd lekker om in die skole te praat in hierdie situasie en dit van die werklike kant af te hoor wat julle ervaring is en wat julle op die oomblik beleef en julle uitdagings, want ek dink daar is ontsettend baie uitdagings wat julle nou het, van die studente se kant af tot by die afrigters en die onderwysers tot by jou as die skoolhoof van daai skool. Dink ek het elkeen van julle julle persoonlike uitdagings op die stadium. Wonderlik man. Andre, maar wat sê jy nou van hierdie leeu ding wat Arthur dan nou sommer daar op sy stoel het en laat hy nou so baie moeite wil doen om nou uit die leeu park uit, het alle spark uit wil hy nou vir ons welkom sê? Ek dink hy is voorbarig, hy is arrogant. Vir my interessant. Ek gaan kyk ook soms wanneer ek tyd kry, gaan kyk ek skool rugby, want dit is altyd vir my die lekkerste. Ek dink dis waar die meeste passie is by jong mense. So ek sien uit en baie dankie. Ek hoop ons gaan 'n great aand hê. Kyk, Jaco, ek is eintlik half stom, verstaan jy, want jy speel mos nie met 'n leeu se voorpoot nie. Jy verstaan ons nou hoe dit werk, maar nee, ek vergewe hom heeltemal, wat ek bedoel, as jy eers op die leeupark was, né, dan ag, nee wat. Jaco, ek sal later bietjie met Andre daaroor. As jy so vir my kyk, word iets wakker in my wat ek nie kan keer nie, wat ek nie meer wil beheer nie. As jy so vir my kyk. Slaan die bot toe op Neil van Grenen op R4001. R4001. Soos hy dit my de aarde gof, soek in my lijf, blijf so ek om laat sien. Want dit is een van die donkie manne wat gesê het, met trots is Sylvester nog 100% wendrekord by donkies. En natuurlik kom daai ding met 'n uitdaging om te sê, gaan jy dit so hou? Ek weet mos, Arthur, dis mos maar hoe die manne by die Donkie Republiek operate, ou maatie. Hulle gooi eintlik 'n uitdaging daar. Kyk, hulle maak dit altyd baie interessant en baie 'n groot uitdaging. Jy sien dat 'n skool sonder so iets kan voortbestaan en veral goed kan doen nie. My life, you awesome in my neck, I'm finished with my life, drop, jy kan skip a sit, ek met jou voor, ek kan nog verdieren, druppels in die bier, stuik in my. En as jy dans, nekkie swalkies op jou rustring, dan verdwijn het in jou jeans en die sweelikheid. Slaan hierdie bot toe op anoniem, vir R6,500 vir die laaste maal. R6,500, anoniem, hy is jou inderdaad, dis gaan 'n lekker kamp naweek wees. Ek hoop ek is genooi vir daai ene, want dit gaan 'n lekker kuier wees. Ek sal nog 'n tent byvat, want dit is lekker, man. Maar baie dankie vir julle ondersteuning. As die wind die venster swaai, die pad met jou gebied.